Vers 12, want die woord van God is lewend en is kragtig en is skerper as enige tweesnydende swaard. So die woord van God is lewendig. Dit weet ons. En iets wat lewendig is, lewe en dit bring vrug voort. En die woord van God is kragtig. Dit weet ons. As hy gespreek het, het iets gebeur. As hy iets geskryf het en jy glo het, gebeur dit. En is skerp. Die woord van God is skerp. En dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewigte en murg. En is 'n beoordelaar van die oorlegging en die gedagtes van die hart. Dis die woord van God. Hy beoordeel die oorlegging en die gedagtes van die hart. Nou hier kan hy nou vir ons 'n paar goeders openbaar wat ons nie geweet het nie. Want hy praat van die skeiding van siel en gees. En altyd het ek gedag is dieselfde ding. Siel en gees. Dis 'n klein letter gees. So ek het 'n gees en ek het 'n siel. En dis wat hier staan. Maar hulle is so naby aan mekaar. Dat is van die woord van God om tussen hulle te kan ingaan, om skeiding te maak tussen die twee. Siel en gees. En daai selfde woord van God beoordeel die gedagtes van my hart. Nou kan ek dan met my hart dink. Maar dit moet wees, as die skrif dit sê. So ek kan met my verstand dink en ek kan met my hart dink. Maar die geesmens dink met sy hart. Die geesmens en die vleesmens is in stryd, want die vleesmens dink met die verstand, met die rationele. Hy maak somme en hy doen 'n berekening en hy kom by 'n som totaal en hy neem 'n besluit op grond van daai totaal. Maar die hart doen dit nie. Die hart luister na die woord van God. En die hart sê, ons kan hierdie land ingaan, daai reëse is niks. Maar die verstand sê, jy is seker simpel. Ons het gemeet hoe groot is hulle. Hulle is almal 3 meter lang. En ons maak nie eens 2 meter nie. Die grootste onder ons is 2 meter. Die som werk nie uit nie. So die verstand sê, ek kan dit nie glo nie. Die hart sê, ek kan dit glo. En daarom moet jy met jou hart dink en nie met jou verstand nie.